Goeiemôre gemeente. Baie welkom hier in die huis van die Here. En as ons nou gaan stil word voor hom, dan vra ek dat jy oë sal toemaak en dat jy sal sien hoe God voor jou staan as ons nou met hom gaan praat. Here, dankie dat U ons God is. Ons het so na U verlang. Here, U wat ons so vir ewig liefhet. Dankie dat U hier teenwoordig is. Vanoggend wil ons afhanklikheid van U afkom bely. Ag en Here, en ons vra dat U tot ons sal spreek vandag. Dat U self aan ons sal openbaar en dat U ons met U Gees sal aanraak. Sodat ons veranderd hier sal uitstap. In Jesus se naam. Amen. Gemeente, die Here wat die lewende brood is, groet elkeen van julle hier teenwoordig. Genade en vrede van God ons Vader, van sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen. Ek wil hê ons moet staan en dan gaan ons sing. Ons gaan 3 lofliedere sing. En sing dit uit jou hele hart. Ons begin met ons eerste lied, is 253 uit die liedboek, verse 1 en 2. U het die brood gebreek. U is my lewensbrood, my heiland vir my. En dan sing ons Psalm 63 vers 3. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U, God. En dit is wat ons gaan sing uit begeerte en toenadering tot God. En dan ons laaste lied, Vlam 3, is aan U voete, Heer, is die beste plek. Dis waar ek wil wees, want dis waar ek voor U kniel. Ek wil graag nou die wet aan U voorhou, soos deur God aan ons voorgeskryf, en ek lees dit vanuit die boodskap vertaling. So kom ons luister daarna. Die Here het die volgende reëls vir sy ooreenkoms met die volk gegee. Ek is die Here, ek is jou God. Ek het jou uit Egipte land bevry waar jy slawe werk gedoen het. Net ek mag jou God wees. Jy mag nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld maak of iets in die skepping probeer naboots om dit te aanbid of daarvoor te offer nie. Jy mag nie beelde maak of iets in die skepping probeer naboots om dit te aanbid of daarvoor te offer nie. Jy mag nie beelde maak wat lyk soos enigiets wat in die lug daarbo of soos iets hier op die aarde, of soos iets in die plekke, in die water, onder die aarde, om dit te vereer soos God nie. Ek verdra dit nie, dat jy in ander gode glo nie. Ek reken met almal af, wat die rug vir my draai. Selfs met hul kleinkinders en agterkleinkinders. Ek bly getrou in my liefde. Tot in die duisendste geslag, vir almal wat my lief het en aan my gehoorsaam is. Jy mag die Here jou God se naam nie net sommer so gebruik nie. Die Here sal elkeen straf wat sy naam gebruik, sonder dat hy respek het daarvoor. Onthou dat die 7de dag die Here se dag is. Jy moet 6 dae lank werk, met jou werk aangaan en jou met jou alledaagse dinge besig hou. Maar die 7de dag is die Here se dag. Jy, jou kinders, die man en vrou wat vir jou werk, jou vee en die buitelander wat by jou woon. Nie een van hulle mag op die 7de dag met die week se elke dag se werk voortgaan nie. Die Here het die lug, die grond, die see met alles daarin in 6 dae geskape.
maar op die zevende dag het God gerus. Die Heere het daarom van die zevende dag een baie speciale dag gemaakt en het voor homself een kant gezet en voor ons een voorbeeld gestel. Jy moet respect hê vir jou ma en jou pa. En dan sal jy lang en gelukkig bly leef in die land wat God vir jou gegee het. Jy mag niemand anders doodmaak nie. Jy moet nie ontrou wees aan jou man of aan jou vrou of by iemand anders slaap nie. Jy moet nie iets steel nie. Moet nie vir ander mense lieg en bedrieg nie. Jy mag nie skinder nie. Jy mag nie onwaarhede oor ander verkondig met die doel om hulle te benadeel. Moenie afgunstig raak op iemand anders se besittings nie. Jy mag niks van jou naaste begeer nie. Jy mag ook nie jaloers wees op die dinge wat iemand anders het en dink dat jy dit eerder moes besit het nie. Ek kan maar sit, en dan gaan ek vir ons 'n paar minute van stil gebed gee. Ek wil vra dat jy die Here sal vra om jou hart te ondersoek, dat hy vir jou sal wys wat dit is wat daar tussen jou en hom staan, en dat jy dit sal bely. Amen. Ek kan nou bevestig dat almal wat in berou na Jesus toe gegaan het vir vergifnis vrygespreek is. Vrygespreek is in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Gemeente, voordat ons by ons preek gaan kom en ons skriflesing gaan lees, wil ek vra dat ons hoofde buig. Here, dankie dat ons die voorreg het om u woord te kan hê. Dankie Here dat ons weet dat u praat deur die woord en dit is dan ook ons begeerte vanoggend. Spreek Here, want die dienskneg luister. Amen. Die verhaal waarna ons vandag gaan kyk, handel oor 'n skare mense wat Jesus gevolg het. Dan gaan jy nou dink en jy gaan vir my sê, maar dis mos nou 'n goeie ding en dat Jesus baie opgewonde moes wees. Wel, die probleem is dat hierdie skare nie noodwendig vir Jesus gevolg het omdat hulle hom beter wou leer ken het nie. Verbeel jou dat daar mense kerk toe kom en betrokke raak by al die bedieninge, maar dat hy nie kerk toe kom met die motief om noodwendig vir Jesus beter te leer ken of om in sy teenwoordigheid te wil wees nie. Jesus doen egter hier 'n vreemde ding, want hy konfronteer die skare en hy vermaan hulle vir hulle gedrag. Kan jy jouself indink, as ons op 'n Sondag almal voor die deur moet voorkeer, of ons moet in die middel van die erediens net stop en vir mekaar vra, hoekom is jy hier? Hoekom is jy hier vanoggend? Die skare wat vir Jesus gevolg het, het hom gevolg, want hulle wou iets by hom gehad het. Hulle het 'n beter lewe wou hê. Jesus moes aan hulle behoeftes voorsien het. Hulle was in die tyd wat hulle deur die Romeine onderdruk was, so hulle was eintlik op soek na 'n nuwe koning. Jy kan hierdie vraag vir jouself vanoggend afvra. Want mense kom soms kerk toe vir die verkeerde redes. As ons vir 'n ruk lank nie in die kerk was nie, dan pla jou gewete jou en dan moet jy dit sis en dan dink jy ek moet kerk toe kom. Of ons dink, dit is die regte ding om te doen. Dit is wat verwag word van 'n kind van die Here. Ons moet kerk toe kom, want almal doen dit.
En daar kom jy kerk toe, want jy doen dit vir jou kinders. Maar om kerk toe te kom, beteken nie noodwendig dat jy begeerd het om Jesus beter te leer ken nie. Dis so hartseer, want jy mis uit op God se liefde. Ek wil hê dat ons die skrifgedeelte gaan lees, Johannes 6 vers 22 tot 40. En ek gaan dit sistematies wil ek dit saam met julle graag deurwerk. Julle sal sien in die eerste paar verse, daar gaan dit baie duidelik word hoe Jesus aan die skare gaan dit bekend maak drie verkeerde persepsies wat hulle het. In die eerste plek het hy vir hulle gesê dat hulle die verkeerde rede, dat hulle hom volg vir die verkeerde redes. Nou, die probleem waarmee ons gaan sit as ons oplossings of die verkeerde dinge op die verkeerde pad gaan soek, dan gaan ons by die verkeerde oplossings uitkom. En dit is precies wat ons nou hier by hierdie skare sien, want hulle die verkeerde begrip van verlossing en hulle die verkeerde begrip van geloof. Hierdie tendens is selfs vandag nie ongewoon nie, want baie mense dink om bloot kerk toe te kom dat dit genoeg is vir verlossing. Mense sal sê, maar ek doen goeie dinge en ek offer my tyd op en is daar hier op 'n Sondag, is dit nie genoeg nie? Ongelukkig is dit 'n wanbegrip, want om bloot net kerk toe te kom op 'n Sondag, gaan jou nie red nie. So hoekom dink mens, dat as mense weet kerk toe kom, dat hulle automaties navolgers van Jesus is, want dit is nie waar nie. Jesus weet wat in ons harte aangaan, en hy weet wat is die bedoeling van jou hart. Reeds vroeg in Johannes 2, dan sien ons Johannes sê, Jesus weet precies, hy ken die mens. Hy weet hoe ons dink. Hy het ons dan geskape. So Jesus kon die motiewe van hierdie skare 'n myl ver gesien het. En in vers 26 kom ons lees. Hy sê, julle het nie gekom omdat julle die tekens verstaan het wat ek gedoen het nie. Julle verstaan nie wie ek werklik is nie. Julle volg my nie as die wonderwerker, maar vir my wonderwerke. Julle is net in opsoek na gratis ete. So hier verwys Jesus terug na wat vroeër in hoofstuk 6 gebeur het. Nou kom ek julle net gaga so intoe vou. Vroeër in hoofstuk 6 is die skare nou aan die ander kant van die see van Galilea, en dit is daar waar Jesus nou die brood en die visies vir hulle vermeerder het. En dis ook toe nou waar hierdie skare nou sien, maar hierdie man, hy maak mense gezond en hy maak die lewe vir ons makliker. Hoekom sal ons hom nie koning maak nie? So hulle wil hom koning maak onder hulle voorwaardes en met geweld. Hulle sê maar, dis was nou 'n bonuspunt. Hy moet ons koning word. Hy maak ons lewens dan soveel beter en hoekom sal ons hom nie volg nie? Jesus het hom egter nie aan hulle gesteer nie. En hoewel dit die hoogtepunt van sy bediening was, het dit nie vir hom oor roem gegaan nie. Die nederige mens wat hy is, het hy van hulle af weggegaan. Hy het sy disippels geneem en hy het hulle in die enigste boot wat daar was, het hy hulle teruggestuur Kapernaum toe. En intussen is hy alleen teen die berg op, om in sy vader se teenwoordigheid te wees en net hy gaan bid. Nou die skare het hierdie hele scenario waargeneem. So dit is die konteks wat jy in jou agterkop moet hou, want hierdie mense het waarskynlik gedink dat hierdie man is soos 'n groot handelaar wat net voedsel aan hulle voorsien, of dat hy die voorsitter is van die middagete komitee, en Jesus wou iets meer volhoubaars en waardevoller as brood aangebied het
Maar hierdie skare het dit net nie raak gesien nie. So hier begin ons verhaal nou by die volgende dag. So kom ons lees van vers 22 en ek lees uit die boodskap. Toen het die volgende dag lig word, het die mense besef dat daar net een skuitjie weggevaar het en Jesus was beslis nie daarin nie. Sy disippels is alleen sonder om daar weg. Intussen het daar ook ander skuitjies uit Tiberius daar aangekom en toe die mense begin besef dat Jesus net so min soos sy disippels nog in daardie omgewing was, stroom hulle na die skuitjies toe. Hulle sit toe af in die rigting van Kapernaum op soek na Jesus. So hier sien ons nou die skare wat nou wakker word die volgende oggend. En hulle is natuurlik weer honger. Nou soek hulle hierdie man wat vir hulle kos gegee het. En nou onthou hulle maar, hulle het gesien dat die disippels het nou die enigste boot geneem en hulle het gesien hoe Jesus teen die berg op is. So nou waar is hy? En later het hulle toe nou begin aanneem maar okay, Jesus het dan waarskynlik deur die nag begin loop. Hy moes om die meer geloop het en dit sou baie ver en dit sou baie lang geneem het. Maar hulle het nie op daai stadium besef dat hy is al reeds in Kapernaum nie. So, toe hulle nou die twee bote van vooraf sien wat van Tiberius afkom, toe neem hulle daai bote oor en hulle vaar Kapernaum toe, want hulle het geweet, Jesus sou sy disippels gevolg het. Nou die eerste ding wat hulle doen, toe hulle daar by Jesus aankom, is om hom te vra, maar Rabbi, wat leermeester beteken, maar wanneer het hy hier aangekom? Hulle is meer gepla, want weet, hulle het ons nou die voor, ek het ons nou net gesê, hulle het nou gespekuleer, maar weet, hoe sou hy nou daar aangekom het? Of wanneer het hy daar aangekom? Dit het meer vir hulle gegaan oor die wanneer, en nie die hoe nie. Hulle het eintlik hierdie wonderwerk, wat so pas plaasgevind het, van Jesus wat oor die see geloop het. Hulle het eintlik nie eens besef of dit belangrik geag, of hulle het meer gefokus op die wanneer. Nou, dan sien ons in vers 26 en 27, waar Jesus eintlik nou hulle vra om seil. So ons sien eintlik hier 'n vreemde ding, want ek meen dis nou waar Jesus hulle nou konfronteer en hulle nou vermaan vir hulle gedrag. Hy sê vir hulle, dit is definitief nie omdat julle God in my dade raak gesien het nie. Nee, julle doen dit maar net omdat ek vir julle kos gegee het en julle het lekker geëet. Ai, alles net vir 'n ete. Moenie al julle energie verspil om gewone kos in die hande te probeer kry nie. Gewone kos eet julle vandag en môre is julle weer van vooraf honger. Doen liewer moeite vir daardie kos wat julle vir altyd aan die lewe sal hou. Hy sê, werk aan jou verhouding met Jesus ook. As julle dit eet, sal julle nooit weer honger word nie. Die Seun van die mens sal daardie kos vir julle kan gee. God die Vader self staan ons agter alles wat sy Seun doen. So hier hoor julle hoe Jesus reg deur hulle sien en hy hulle konfronteer en vermaan dat hulle hom vir die verkeerde rede soek. Nou dink julle ons doen dit ook. Ek is seker ons doen dit. Soms doen ons dit onbewustelik en soms doen ons dit uit onkunde, maar doen ons dit. Vra ons 'n jong getroude paartjie wat nou net 'n babietjie het en weet hoekom kom julle as 'n gesinnetjie kerk toe? Dan sal sommige mense dalk antwoord en sê, maar ons wil graag ons baba met die regte waardes groot maak. Dan sal ons sien dat mense se behoeftes gewoonlik om hulself draai en hoe belangrik hulle eie behoeftes is. Julle sien die eie ek en ons rebellie
kan soms aan ons pad staan, want jy luister na die boodskap, maar jy neem dit nie regtig in, jy maak dit nog nie jou eie nie. So, jy is eintlik soos hierdie skare, wat Jesus nog volg uit nieuwsgierigheid uit. Jy kyk nog so deur 'n venster, en jy toets so bietjie die water. Jy luister na die boodskap, en jy oordink dit, maar owee, as dinge net 'n bietjie te na aan my hart kom, en God dalk net te veel van my verwag, dan raak ons ongemaklik, of het raak bang. En dis iets wat jy vir jouself moet antwoord. Is ek ongemaklik? Raak ek soms bang? En hoekom? Die feit is, Jesus is nie net daar om vir ons 'n gelukkige lewe te gee en alles net vir ons maklik en beter te maak nie. Sy begeerte is om 'n verhouding met jou te hê, dat jy hom moet lief hê. Hy soek 'n liefdesverhouding met jou. Dat ons hom intiem sal ken. Natuurlik wil hy jou hart gelukkig sien. En wil hy nie hê ons moet hom volg uit selfsugtige redes nie. Hy wil hê dat ons hom moet lief hê. Die skepingsdoel is dat God die mens geskaap het en dat hy Jesus sy seun aarde toe gestuur het, sodat ons wat verlossing nodig het, verlos kan word, en dat ons vir altyd by Jesus kan wees. En in vers 28 en 29 vertel Jesus vir hulle verder wat hulle verkeerd doen. Wanneer hulle nou vir hom sê, maar help ons, wat moet ons doen om God tevrede te stel? Jesus sê toe vir hulle, wil julle weet wat God wil hê julle moet doen? Hy wil hê dat julle sy seun, wat na julle toe gestuur is, met oop arm sal aanvaar en julle aan sy kant sal skaar. Vandag kan ons die vraag vra, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Jesus gee vir hulle die antwoord. Julle moet net glo. Hebreërs 11 vers 1 geef ons 'n baie mooi definisie van wat dit beteken om te glo. Dit sê, Hebreërs 11 vertel vir ons wat dit beteken om te glo. Daar staan, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Jy moet blindelings glo en nie een oomblik twyfel dat God sy beloftes sal breek nie. Jesus sê, om gered te word, moet jy net glo, en ook te glo in die een wat hom gestuur het. So ons moet ook glo in die God drie eenheid, nê? God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons hoef nie werke te doen nie. God het al die werke reeds afgehandel. Hy het reeds al die voorbereiding gedoen. En hy gee geloof vir ons as 'n geskenk. Ons word uit genade gered. En soms keer die vyand ons om hierdie genade te ontvang. Soms is ons harte net so verhard teenoor God en dan maak ons onsself nie oop vir God se genade nie. Hierdie skare was ook onder die indruk dat dade hulle in die hemel sou kry. Dit is ongelukkig die grootste fout wat baie mense maak. Om te dink maar, ek is 'n goeie mens en ek doen so baie dinge, ek gee so baie geld vir die armes. En dan dink mense hulle is okay en dan begin hy te redeneer maar ek doen so bietjie van my kant af en God doen so bietjie van sy kant af en dan is ons albei dan nou mos uit tevrede. Maar jy sien, hierdie siening is wat hartseer is, want ons mis uit op die genade van Jesus. Verstaan jy dat van jou kant af kan jy niks doen nie? Van jou kant af
Jij kan niks doen om jou eie redding te verseker nie. Alles, alles gebeur van Godse kant af. Die probleem is, die mensdom sit met 'n onherstelbare probleem. Ons is in hierdie wêreld. Ons is sondaars, ons leef in 'n sondige wêreld. Nou, kan julle dink, as God van sy kant af nie gaan toetree tot ons nie, dan is ons kanse minder as 0% om in die hemel te kan kom. Dis presies toch waar oor die evangelie gaan, is dat God die mens geskaap het vir homself en ook dat ons met mekaar verhouding kan hê en dat hy Jesus gestuur het, soos ek vroeger gesê het, dat hy ons sondes kan kom vergewe en dat ons die res van ons lewe by God kan wees. Hoe wonderlik is dit nie? Daai gedagte maak my so opgewonde. Dan verder af in ons teks van vers 30 tot 41 vind ons nou hierdie derde verkeerde persepsie van die skare. Ons sien hoe verkeerd hulle geloof verstaan. So kom ons lees gou vers 30. Nou toe, wys ons wat u kan doen. Hoor hoe daag hulle nou vir Jesus uit as hulle sê, die Seun van God moet ons wonderlike dinge kan doen. Laat ons sien wat u kan doen om ons oortuig dat God aan u kant is. Wys ons wie u is. Dan eers sal ons glo wat u sê. Neem byvoorbeeld die wonderlike ding wat met ons voorouers gebeur het. In die woestyn het Moses vir hulle manna gegee om te eet. Daar staan geskryf. Hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. So hierdie mense soek na 'n teken. En 'n teken is heel anders as geloof. Hulle vra, watter teken kan u doen? Sodat ons kan sien en u kan glo. Watter bewys is daar vir ons om te glo dit wat u vir ons sê? Wat 'n vermetelheid, dink jy nie? Jesus het sopas hierdie wonderwerke gedoen van die brood en die visies wat hy vermeerder het. En hy het oor die see geloop. Jesus antwoord hulle met die woorde, voorwaar, voorwaar. En hierdie woorde sê vir ons die erns van sy antwoord. Dit beklemtoon sy antwoord. Hy sê, dit is nie Moses wat die brood uit die hemel vir julle gegee het nie, maar my Vader. Dit is hy wat vir julle die ware brood uit die hemel gee. Hier kan ons duidelik sien dat hierdie skare was nie tevrede gewees met die tekens van die visies en die brode nie. Hulle het nie geglo dat dit beteken het dat Jesus is die Messias nie. En daarom vra hulle vir 'n ander teken. Dis asof hulle meen, hierdie teken van gister van die broodvermeerdering, dit is maar net iets gewees wat dit is asof hulle dit so vanselfsprekend aanneem, maar hulle honger is maar net gestil. Hierdie skare is so arrogant dat hulle vir hom sê, maar ons voorvader Moses het vir 40 jaar die hele Israel voorsien van manna. En jy het nou eintlik nou net gister nou of net hierdie 5000 en bietjie meer mense gevoer en ons manna het uit die hemel uit gekom, maar hierdie brood en visies kom eintlik uit die aarde uit. So wat gaan u doen om dit te bowe te kom? Nee, sê Jesus. Julle is heeltemal verkeerd. Dis nie hoe geloof werk nie. Geloof is nie, wys vir my en gee vir my 'n teken en dan sal ek glo nie. Ja, geloof is om soos 'n kind te glo. Is om dit te hoop, wat jy nog nie gesien gebeur het nie, sonder om vir bewyse te vra. God se gees kom woon in ons harte. En dit gebeur deur die geskenk, sy genade, wat ons siel lewend maak, en dit maak, dat ons glo. Ek wil gou vir julle net die metafoor van die brood net so 'n bietjie agtergrond gee. Julle weet, skrywers
wat die Bijbel geskryf het. Gebruik soms woorde wat bekend was aan die mense van die tyd, sodat hulle daarmee kan assosieer. Goed? Nou, brood in die tyd was stapelvoedsel gewees. Almal het dit geëet. Of jy 'n slaaf was, of jy arm was, of jy 'n koning was. Almal het brood geëet, want brood het hulle aan die lewe gehou. So, hulle het maklik daai brood en lewe, weet, daai verband, hulle kon dit verstaan. So, kom ons lees net gou-gou verder, in vers 32. Waar Jesus nou sê, dit is nie Moses wat vir julle die brood gee nie, maar my Vader wat vir julle die ware brood uit die hemel gee. En die brood van God is hy wat uit die hemel daal en lewe bring. Dan antwoord die skare gretig met, gee ons asseblief daar die brood. Het ek so opgewonde geraak, dit is kon my plek. Ja, hulle sê, geef ons asseblief door die brood, sommer nou en vir altyd. Dan antwoord Jesus hulle in vers 35, waar sy sê, ek is die brood van die lewe. Ek gee die ewige lewe vir mense. As iemand na my toe kom en vat wat ek hom gee, sal hy geestelik heeltemal versadig word. As hy my vertrou, sal hy nooit weer geestelik doorskry nie. Ek noem dit, omdat julle gesien het wat ek doen. Maar tog wil julle nie glo wat ek vir julle sê nie. Die mense wat aan my toe kom, is die mense wat God by my wil hê. As iemand eers eenmal na my toe gekom het, kan hy volledig op my staat maak. Ek het mos van die hemel af gekom, om te kom doen wat my Vader beplan het. Laat ek julle vertel wat my Vader se plan is. Hier kom die skepingsdoel nou weer. Hy wil hê dat nie een enkele mens wat in hom behoort, verlore moet gaan, iets moet oorkom nie. Ek moet hulle allemaal op die laaste dag, liggaamlik uit die dood, laat opstaan. Sy wens is dat elkeen wat raak sien, wie die Seun is, en hom met sy hele hart aanvaar, die lewe sal kry, wat nooit sal ophou nie. Ek sal daardie persoon op die laaste dag liggaamlik uit die dood laat opstaan. So, jy sien, hierdie gedeelte gebruik Jesus nou om God se skepingsdoel aan hulle te verduidelik. En in vers 35 openbaar Jesus die drie waarhede wat verlossing aanbetref. Eerstens sê hy, ek is die brood van die lewe. Ek gee die ewige lewe. As iemand na my toe kom en hy vat wat ek vir hom gee, sal hy geestelik versadig word. En as hy my vertrou, sal hy nooit weer geestelik dors kry nie. So Jesus probeer aan hierdie skare te verduidelik en te illustreer dat tydelike dinge, soos om geld na te jaag, 'n beroep na te jaag, sukses na te jaag, en dit die prioriteit van jou lewe te maak, dit nie jou dors sal les nie. Omdat dit van korte duur is, dit is verbygaande. En jy gaan net heeltyd soekende en hinkerend bly na nog en nog. Maar, sê hy, geestelike dinge aan die ander kant, is iets wat permanent opgeneem word. Jy weet, God het 'n plek in jou hart vir homself gereserveer. En daai plekkie kan deur niks anders vervul word nie. Jy sal altyd 'n begeerte hê na iets en jy sal verkeerd soek, want jy gaan nie weet dat daai plekkie is alleenlik gereserveer vir God. En hierdie geestelike dinge is nie verbygaande nie. Dit kan nie uitgeput raak nie. En dit sal ons, vir altyd sal dit ons dors en ons honger sal dit les. So Jesus sê ook vir hulle en vir ons, hy sê, ek is die een wat vir jou geluk in jou lewe bring.
Ek is die een wat vir jou wil leiding gee. Ek is die een wat jou wil troos. Ek is die een wat jou wil beskerm. Ek is die Alfa en die Omega. Ek is die begin en die einde van jou lewe. Dien my. Dien my. En jy sal 'n kwaliteit lewe lei wat nie beteken dat jy 'n perfekte lewe gaan hê nie. Jy gaan nog steeds siek word. Jy kan nog steeds jou werk verloor. Jy kan nog steeds deur vervolging gaan. Maar Jesus sê in al hierdie dinge is ek by jou. Hy sê ek stap saam met jou deur die dal van doodskaduwee. Hy sal sorg dat ons nie weer dor en honger word nie. As Christen kry ons 'n waarborg in vers 37 wanneer hy sê ek sal hom wat aan my toe kom nooit verwerp of uitwerp nie. En ons weet ons almal is al deur verwerping en ons weet hoe seer dit maak en ons hou nie daarvan nie. Maar die belofte wat Jesus hier maak is vir ons groot sekuriteit. Want jy kan maar weet dat Christus jou onvoorwaardelik sal aanvaar. En sommige mense sal kom en sê maar my sondes is net te veel. Die Here kan my nie vergewe nie. Moenie daai leuen glo nie, want dit is nie waar nie. Dit is glad nie waar nie. As jy in Jesus glo en jy aan hom behoort, sal jy vir altyd veilig wees. Vertrou Jesus. En gee jou lewe aan hom oor. Ek wil afsluit. Ek wil afsluit met die hoop wat ons in vers 40 vind. As Jesus sê, by my sal julle vir ewig bly. Elkeen wat die Seun raak sien en hom met sy hele hart aanvaar, sal die ewige lewe beerwe. Ek sal daardie persoon op die laaste dag liggaamlik uit die dood laat opstaan. Jou verganklike liggaam gaan hy vervang met 'n onverganklike liggaam. Hoe wonderlik is dit om by hom te wees, sonder vrese, sonder bekommernisse, sonder siekte. Ons opstanding en ons redding kan nie gebeur as ons net bloot kerk toe kom nie, of net onsself besig hou met die dinge van die Here nie. Dit gaan nie gebeur omdat jy 'n goeie mens is en almal help nie, of jou geld vir liefdadigheid gee nie. Nee, hierdie opwekking op die laaste dag gaan slegs gebeur as jy glo in Jesus Christus. Julle weet, die tyd het aangebreek. En ons weet dat tyd nie stil staan nie en dat dit vir niemand wag nie. Dit het ons presies nou met hierdie COVID-pandemie gesien en ervaar. Mense het binne dae gesterf. En met ons nie weet wat die dag van môre vir ons inhou nie, moet ons seker maak dat ons lewe in orde kry. Ons moet opnuut besef dat ons tot niks in staat is deur Jesus se krag nie, dat ons 100% afhanklik van God moet leef. En al wat ons moet doen, is om vir God ja te sê. Dis al wat Jesus begeer. Hy wil nie hê dat ons hom moet volg vir dit wat hy vir ons kan doen en ons probleme net vir ons uit die pad uitrol. Ja, hy doen dit, maar dis nie sy hartsbegeerte nie. Hy wil hê dat ons hom sal dien, omdat ons hom wil ken, omdat ons hom lief het, vir wie hy is. Jesus staan voor jou. En hy wag. Kom ons raak stil voor die Here. En dan deel jy jou hart met hom. En ek wil vra dat jy sal regmaak met God. Dalk het dit tyd geraak dat jy jouself weer opnuut aan God moet verbind, dat jy op sy roepstem sal reageer. Of dalk besef jy vir die eerste keer dat jy redding verkeerd verstaan het en dat jy dit verwar het met dade. Of
Dalk besef jy wat het beteken om reg te glo, dat jy nie moet wag vir 'n bewys nie. So hier is 'n geleentheid. Maak gebruik daarvan. Ons raak vir 'n oomblik stil en dan sluit ek vir ons af met gebed. Jesus, dankie vir u lewende woord. Dankie dat u soveel geduld met ons het. Ons staan so skuldig voor u, Here. Ons het vandag gehoor hoe u bemoeienis met ons wil maak. Dat u ons wil red en dat u wil hê dat ons u moet ken. Die Here klop vandag aan jou hart se deur. En dis jou keuse of jy hom gaan inlaat of nie. En daarom wil ek 'n gebed doen vir die wat hul harte wil oopmaak, opnuut weer hulself aan God wil toewy. Dankie, dankie dierbare Vader, dankie dat u vir my sondes gesterf het aan die kruis. Here, ek erken dat ek 'n sondaar is. Dat ek ongehoorsaam was aan die woord. En daarom kom ek na u Here en ek vra dat u my sonde sal vergewe. En ek sê vir u dankie vir u genade. Vader, ek wil vra dat u die verlosser, my verlosser sal word. Here, dat u die koning van my hart sal wees. Ek wil oorgee my hele, my liggaam, my hele siel, my hele gees, alles wil ek oorgee aan u. En ek wil u volg. Wees u saam met my, Here. Hou my hand vas. Rig my op. En ek besef hoe afhanklik ek van u is. Dankie, Here, dat u nou my verlosser is. In Jesus se naam. Amen. Gemeente, ek wil vra dat ons sal staan en dat ons geloof sal bely teenoor mekaar deur die woorde op die bord te volg. Ek glo in Jesus Christus, die woord wat mens geword het. Ons het sy heerlikheid gesien, vol genade en waarheid. Hy is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Hy is die seun van God. Hy is die brood wat lewe gee. Wie na hom toe kom, sal nooit weer honger ly nie. En wie in hom glo, sal nooit weer dors kry nie. Hy is die lig vir die wêreld. Wie hom volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Hy is die goeie herder. Hy lê sy lewe af vir sy volgelinge. Hy ken sy volgelinge. Hy is die opstanding en die lewe. Wie in hom glo, sal lewe al sterwe hy ook. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur hom nie. Hy is die ware wingerdstok. As ons in hom bly en hy in ons, sal ons baie vreugde dra. Want sonder hom kan ons niks doen nie. Dankie, Here. Dankie dat u in ons lewens werk. Julle kan maar sit en gaan ons God dank met ons offergawes. Vader, seën hierdie offergawes en mag dit gebruik word tot uitbreiding van die koninkryk. En Here, dankie dat u ons die vermoë gee om te kan bydra. Amen. Om ons diens af te sluit, gaan ons 'n laaste lied sing.
Vonk 38. Here ons God, as ons nou huis toe gaan, hier waar ons voor U staan, seën ons. U het goedheid weer aan ons betoon. Ons saam wees in U naam met guns bekroon. Kom ons sing al drie hierdie verse. Gemeente, die ewige God is ons skuilplek. Die Here dra ons met sy arms. Elke dag is hy onder ons. Soos die Vader sy seun gestuur het na die wêreld, so stuur Jesus vir my en vir jou na die wêreld. Kom ons bring vrede aan die wêreld. En Jesus sê, vrede vir julle.